wat het voorreg om met u te kan praat vanmorgen oor wat vorm jy met jou woorden. En toe pastoor Cornelis praat oor Johannesburg en wat hy gesê het oor Johannesburg, wat baie van ons gesê het oor Johannesburg, is ek seker van die jonger garde en van allemaal kan identificeer dat ons baie keer doodspreek oor goeders. Want nou is al die goed wat in Johannesburg was, al in Bloemfontein ook. Nee? En ons praat het baie keer oor die regering, oor die politie, oor die universiteite. Wanneer ons goed sien, praat ons goed daaroor. En dit is ook om hier, vrijdag vanoggend ervaar ek op my hart geleid om te praat oor wat vorm jy met jou woorde. En voor ons gaan begin, wil ek net gauw vir ons bid. Here, baie dankie dat ons net vanoggend kan kom en ons kan sê, Here, ons vertrou u om vanmorgen ons gedagtes aan te raak en ons woorde te verander, sodat dit u kan behaag. Mag dit wat ons sê en dit wat ons doen en dit wat ons dink vir u aanneemlik wees vanmorgen. Gee asseblief vir ons vanoggend daar die sleutel tot deurbraak wat ons allemaal so desperaat nodig het vanmorgen. Ons loof en ons prys u daarvoor en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. As jy saam met my wil blaai asseblief na Jesaja 55, ek gaan ook so toe blaai. Ons gaan 'n paar verse daar lees uit Jesaja 55. En ek is vir die eerste maal baie bly dat my Bybel sulke merkies het wat ek kan kyk. Dit lyk my ek het dit nou gemis. Dan jy daar sit. Ok, Jesaja 55, is julle daar so? Sagte konformasie, is julle daar? Wat sê? Reg. En so ek gaan kyk na vers 11 in Jesaja 55 en het sê, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Dit is een bekende skrif, julle moet nie verbaas lyk as ek hierdie skrif julle lees. En ek gaan nou sommer net so van vers 1 lees, in Jesaja 55 met daai as ons kernvers. O, allemaal wat dors het, kom na die waters, sê vers 1, en wie geen geld het nie, kom, koop en eet, ja kom, koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Waarom weeg julle geld af vir wat geen brood is nie, en julle arbeid vir wat nie kan versadig nie. Luister aandagtig na my, en eet die goeie, en laat julle siel om in vettigheid verlustig. Neig julle oor, en kom na my toe, luister, en julle siel sal lewe. Ek wil met julle ewige verbond sluit, die bestendige genade bewyse van David. Kyk, ek het hom tot 'n getuie van volke gemaak, tot 'n vors en 'n gebieder van die nasies. Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou hart loop, terwille van die Here jou God, en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. Soek die Here, terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan, terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat, en die kwaadoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onse God, want hy vergeef vermenigvuldiglik. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is die aarde, so is my wee hoër as julle wee, en my gedagtes is julle gedagtes. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdaal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvogtig en maak dat het voortbring en uitspreid die saad en saad gee aan die saaier en brood aan die eter. So sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek het stuur. Want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word. Die berge en die heuwels sal voor julle in gejubel uitbreek, en al die bome van die veld in die hande klap. Vir die doringboom sal 'n sipres opgaan, vir die distel sal 'n mirtel opgaan, en dit sal vir die Here wees tot 'n naam, tot 'n ewige teken wat nie uitgeroei sal word nie.
nou, gisteraand was ik niet zo opgewonden nie. Ek kan my ouers vra, ek het by hulle gaan eet. Het gewonder wat is fout met my. Maar vanoggend is ek opgewonden. Hoekom? Kos was lekker. Nee. Die Here het met my gepraat. En is altyd wonderlik dat wanneer jy dalk nie lekker voel nie of nie op 'n goeie plek is nie, maar jy hoor die stem van die Here wat met jou praat, dan gebeur daar iets binne in jou. Het jy dit al ervaar? Ewe skielik maak die ander goed nie saak nie. Jy raak opgewonde oor dit wat die Here vir jou het. En ek glo dit is wat Vader God vir ons elkeen het. Ek besef toe ek vers 1 lees, daar is 'n groot behoefte by die mensdom. Daar is 'n behoefte. Elkeen van ons het daai behoefte of ons het nou wil weet of nie. In Genesis 1 stap die Here saam met Adam en Eva. Hy gesels met hulle. Daar is 'n intieme verhouding. Hy gee vir Adam opdragte. Hy sê, Adam, jy moet die diere name gee. Daar is 'n vervulling by Adam en Eva in God se teenwoordigheid. Die oomblik toe sonde kom, toe verander dinge. Toe is daar nie meer daardie intimiteit nie. En ek weet nou nie wat is die, ek sal mooi dink aan 'n Afrikaanse woord, maar daar het toe 'n leemte ontstaan by die mensdom. Daar het 'n leemte ontstaan. En daardie leemte moet gevul word. Maar weet jy, by ons, om 'n leemte te vul, my vrou het gesê, ek mag nie weer daaroor praat nie, maar sy is nie hier vandag nie. So, ons gebruik baie keer ander goed om 'n leemte te vul. Vir my is dit, ek stap oor kan die straat, as dinge te rof raak, ek koop enige iets wat soet of sout is, enige iets met gas in, want ek glo, dit gaan my nou laat beter voel. As ek kwaad is, of as ek hartseer is, of moet nou nie 'n kamera daar opsit en kyk hoeveel keer loop ek oor die straat nie, maar daar is 'n groot leemte by die mensdom, dit is van ons geneem in die tuin van Eden, en mense smag na dit. Elke mens het 'n behoefte daarna. En Genesis, waantoe ek verwys het, 3 vers 8 sê, en hulle het die stem van die Here God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin in die aandwinkie, en die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Dat iets gebeur. Ewe skielik is die leemte word nie meer vervul nie, want hulle kruip weg. En toe besef ek, baie keer kruip ek weg agter ander goed, wat my leemte moet vul. Ek kruip weg agter 'n nuwe ding, of 'n mooi ding, of 'n blink ding, of 'n eet ding. Kruip ek weg. Maar God daag op, hy daag op vir die verhouding. En dit is wat ons nodig het. Ons het dit nodig. En dan staan daar, maar almal wat nie geld het nie kom, so ek het verlang gedink, joh man, dit is, arme mense moet kerk toe kom. Weet, dat die woord van die Here kan kry. Weet jy wat, dit sê, daardie vervulling, wat God vir jou wil gee, en dis ook om ek so opgewonde is vanoggend, want ek het nou dit gesnap, daardie vervulling wat God vanoggend vir ons wil gee, kan nie gekoop word nie. Dis ook om het verniet is, want het kan nie gekoop word nie, want ons dink ons kan het koop. Ons dink ons kan iets doen. Dit kan nie. Dis verniet. Daardie vervulling wat God vir ons gee, is verniet. En ons dink ons kan het koop, en ons dink ons kan dit verdien, maar ons kan nie. Kom sê die woord, salig is die wat arm is van geest. Alles klink so armsalig. Nee, dit sê net, dit wat jy regtig nodig het, kan geld nie vir jou koop nie, en werke kan het nie doen. En wanneer ons dit begin besef, dan gaan ons vreugde hê. Want wie van ons het al gedink, joh, as ek nou maar net ook een swembad by my huis kon hê, ok, ek sal bely, of as ek nou maar ook net soos daardie persoon dit kan hê, of dit sal my lewe baie makkeliker maak, en ons smag daarna, en ons werk vir dit, en baie keer kry ons dit, en wie van julle weet dat dit, dan voel jy nog steeds na die tyd, net soos jy gevoel het. Ok, lyk my, ek preek vanoggend vir myself, maar dit is hoe dit is. Ons behoefte aan sy stem kan nie met geld gekoop word nie, ook nie deur goeie werke nie, vers 2 tot 3. Ons moet aandagtig luister, mooi luister, en dan kom daar 'n vervulling, 'n vervulling wat leemtes vul.
een vreugde, een vergenoegdheid. Die oomblik wanneer ons sy stem hoor en ons besef, dit is die ding wat die leemte vul, dan snap ons iets. En weet jy wat? Dit is hartseer, maar baie van ons het dit nog nie gesnap. Dalk in party areas, maar ek het agtergekom in my lewe, in my eie lewe. Ek het gesukkel om dit te snap. Ek het gesukkel om dit te verstaan en dis hoekom ek so opgewonde is vanoggend, want ek verstaan dit nou. Ek verstaan nou dat niks anders my kan gelukkig maak nie. Het is lekker, maar dit kan my nie gelukkig maak nie. Die enigste ding wat my kan vervul, ek moet nie sê gelukkig maak nie, die enigste ding wat my kan vervul is om sy stem te hoor, want hy gaan vir my sê wat ek moet doen. En daarin lê my vervulling. Ons moet doelbewus onsself instel om sy stem te hoor. Doelbewus tot hom nader. God sê in sy woord, nader tot my, en ek sal kyk of ek nie te besig is om na jou te nader. Nee, God se woord sê, nader tot my en ek sal tot jou nader. Maar die probleem is, ons nader tot allerhande ander goeders. Ons nader tot allerhande ander goeders, ons nader nie tot hom nie. Want daar's klomp goeders wat ons aandag aftrek. Pastoor Cornelis het al so baie gepraat oor al die stemme wat skree. Daar's klomp goeders wat ons roep, wat ons aandag aftrek, maar ons moet doelbewus kies om tot God te nader. En dan sal hy tot ons nader. En dan gaan ons daardie vervulling kry, daardie gat in jou binneste gaan toegaan. Vers 6 sê, soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is. Maak gebruik van elke geleentheid om die Here te soek en tot hom te nader. Dis nie vanoggend 'n preek om te sê, kom kerk toe nie. Dis vanoggend 'n aansporing om te sê, gebruik elke geleentheid, want daar's geleenthede, God gee vir ons geleenthede, gebruik dit. Gebruik elke geleentheid. Ek weet nie van u nie, maar ek wil nou, van nou af, elke geleentheid gebruik om tot hom te nader. En dit is nie altyd die kerk se verantwoordelikheid om vir my daardie geleentheid te skep nie. Of hulle skep net vir my die geleentheid, is my verantwoordelikheid om te kies of ek dit wil gebruik of nie. Elke Sondag skep die kerk van God 'n geleentheid vir mense om te kom. Maar ek moet hom ook soek in die week. Ek moet ook 'n geleentheid soek. Ek moet net soek, waar kan ek? Hoekom? Want ek wil daardie vervulling hê. Ek wil dit hê. Ek weet nie van u vanoggend nie, maar ek wil dit hê. Ek is moeg om nie vervulling te kry nie. Ek is moeg om geld te mors op goed wat my nie daai vervulling gee nie. Kan enige iemand saam met my amen sê vir dit? Ek is moeg om my tyd te mors op goed wat nie die moeite werd is nie. Ek is moeg om in, wat is die Afrikaans vir performance, om goeders te probeer doen, om net, dat mense van my hou, dat ek dan net, want het gaan nie oor mense nie. Dit gaan oor die vervulling en net God kan het gee en is verniet. Het is great news, want dit is dan vir allemaal. Dit beteken nie ek hoef iets te hê om dit te kry, ek moet maar net gehoorsaam wees. Julle is baie ernstig en ek is baie opgewonde, maar dit is ok, julle sal regkom, hoor. Vers 7. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaadoener sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onsse God, want hy vergeef vermenigvuldig. Dit maak nie saak hoeveel jy al verkeerd gekies het in jou lewe vandag nie. As jy vandag hier sit en jy het 'n paar verkeerde keuses gemaak, of jy het honderde, duisende, miljoene gemaak, God gaan jou vir elkeen van hulle vergewe. Hy vergewe vermenigvuldiglik. Want daai intimiteit, daai verhouding, hy wil vir jou daai vervulling gee.
begin om anders op te tree en anders te dink. Draai terug naar die Here. Hy vergewe, hy is barmhartig, hy wil vergewe, hy wag vir jou. Die verlore seun, sy pa het vir hom gewag. Dan dink ons, jeg maar, ek sal dit nooit doen nie, ek sal nooit so my rug draai en sulke foute maak nie. Ek het al sulke foute gemaak. Elke dag, as ons kies vir iets anderster, is ons nie maar soos die verlore seun wat kies om dit te vat wat ons het, en dit te gaan soek daar buite. Terwyl hy dit gehaat het by sy pa, terwyl hy dit al die tyd was dit tot sy beskikking. Sy broer het dit ook nie besef nie. Sy broer sê, ja, hierdie broer van my, hy het 'n draai in die wêreld gevat, hy het al pa se geld uitgegee, hy het vir hom 'n BMW gaan koop, en hy in 'n ander land klomp goeders gaan doen. Simpel goed gaan doen. Maar ek was nog die hele tyd hier. Maar die seun wat by die huis gebly het, het ook nie die vervulling gehad nie, want hy het nie die vader se hart geken nie. Hy het gedink, maar hy het nie die vader se hart geken nie. Hy het nie daai vervulling gehad nie. Hy het gedien soos 'n slaaf. Hy het nie geweet waaroor dit gaan nie. Ek wil weet waaroor dit gaan. Ek wil so nuuskierig wees soos my vrou. Moenie sê ek het dit gesien. Dit sê ons moet anders te begin dink, want weet julle wat? Ons tree op, maar alles begin met 'n gedagte. Hy sê hierso, in die woord staan daar, laat die goddelose sy weg verlaat en dat die kwaaddoener, dis 'n doener, né? 'n doener van kwaad, is 'n kwaaddoener. My Afrikaanse onderwysers sou baie trots gewees het nou op my. Sy gedagtes. Dit alles begin by 'n gedagte. As ons verkeerd dink, gaan ons verkeerd doen, gaan ons verkeerd optree. Al het ons die wêreldse beste bedoelings, as ons verkeerd dink, gaan ons verkeerd doen, gaan ons verkeerd optree. So as ons die besef vanoggend dat ons het nodig om daardie leemte te vul, en ons kan dit nie koop nie, ons kan nie daarvoor betaal nie, en dit is dit wat ons vervulling gaan bring, as ons dit nie vandag ons gedagtes, die Here vertrou om ons gedagtes te swaai, om ons gedagtes te verander, om ons gedagtes te vernuwe daaroor nie, dan gaan ons maar net aangaan soos wat ons altyd aangegaan het. Ek weet nie van u nie, maar ek is nie lus om dit te doen nie. Ek is nie lus om aan te gaan soos wat ek nog altyd aangegaan het nie. En daarmee sê ek nou nie, alles was verniet nie, maar daarmee sê ek, die Here is besig met 'n ding, en ek wil dit nie mis nie. Ek wil nie aangaan soos wat ek altyd aangegaan het nie. Ek wil sien wat die Here nou doen. Want nou verstaan ek uiteindelik, dit voel vir my die Here sê daar en sê, daar is hy, great, dis wat ek vertrou het, ek is so bly, Emiel het wakker geword, uiteindelik, ek was so opgewonde, ek het geweet dat daai dag gaan kom, en dit is hoekom ek vanoggend so opgewonde is, ek prys die Here, want my gedagtes moet verander, ons lees dit, Romeine 12 vers 1 en 2, ons lees daai goed, maar ons besef baie keer nie, dat daar nog steeds blokkades is, wat maak dat ons nie in daai vervulling kan instap nie. Die woord sê, eet eerder brood en water met 'n eenvoudige lewe, dis nou my vertaling, as wat jy groot rykdom het en daar's risie. Maar nou dink ek, kan ek nie maar nie die groot rykdom kry nie, ek sal nie baie risies maak nie. Maar die Here weet, hy weet wat ek nodig het, hy weet daardie vervulling is dit wat ek soek. En ek kan dit nie kry op my eie nie. Sê vanoggend vir die persoon langs jou, jy kan dit nie kry op jou eie nie. Jy het hom nodig. Johannes 15 vers 5. Ek is die ware wynstok, julle is die lote. As 'n man, ek ken dit net in Engels. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Without me, you can do nothing. Dit staan daar. Plek op plek op plek op plek. Probeer, of nie, sê die Here vir ons, wat ons moet doen, om daardie vervulling te kry. Dit staan oral, maar ons mis dit. Ons mis dit. Ek was verlede week baie kwaad vir 'n spesifieke persoon. Moenie nou bekommerd raak, het was nie een van julle. Dis 'n ou in 'n ander kerk.
Ek was woedend. Ek was so kwaad, ek het na het begin sleg voel oor die gedagtes wat ek in my kop het, die woorde wat by my opkom wat ek wil uiter, dit wat ek wil doen. Toe besef ek, joh, is dit die gedagtes wat God aangaande daardie persoon het? Ons het allemaal al hierdie bandjies gesien, what would Jesus do? Hou ons dra dit. Besef ons wat dit beteken. Dit beteken, my gedagtes moet dieselfde wees as sy gedagtes. So met ander woorde, ek moet ook dink soos wat hy dink, oor elke persoon. Kan jy dink, hoe sal het wees, as Jesus op 'n dag besluit, ek skryf vir Nico af. Nico het nou al te veel goeders aangevang. Ek skryf hom af, ek gaan nie meer luister as hy praat nie, hy kerm oor alles, ek skryf hom af. Het jy al gedink wat gaan gebeur as Here so voel oor ons? Maar toch voel ons so oor mense, of ek het so oor iemand gevoel verlede week. Prys die Here. Hy het gekom en hy het my aangespreek. Nie met my geraas nie, maar net my 'n paar vrae gevra. Ek wil nie die Here moet my afskryf nie. Ek maak foute, ek irriteer mense, ek maak mense kwaad en moedeloos. Ek maak die Here kwaad en moedeloos, dink ek, baie keer. Ek kan hom nie moedeloos maak, want hy is te lief vir my, maar hy gee nooit op my nie. Hy staan soos die verlore seuns op pa, staan hy daar en sê, yes, Emil, ek gaan my deurbraak kry. Wag vir jou, ek is opgewonde oor jou. Ja, ek sien, yes, ek sien. Ek kyk uit vir jou, Emil. Ek kyk, ek hoop jy het jou hardloopskoene aan, want ek het myne aan. Nader tot myne, gaan tot jou nader. Ek is opgewonde oor jou. En so voel die Here oor elkeen van ons vanoggend. Hy is opgewonde oor ons. Hy is bly oor ons, want hy sien die potensiaal in ons. Hy neem notisie en hy luister as jy al hierdie goeders voor hom bring wat vir jou 'n bekommernis is. En hy sê jy moet dit doen. Maar dit maak jy dat hy minder opgewonde is oor jou. In vers 8 en 9 sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoor is die aarde, so is my wee hoor is julle wee, en my gedagtes is julle gedagtes. Here, my gebed vanoggend is, gee my net u gedagtes aangaande Pieter. Wat het u vir hom, want wanneer ek met Pieter praat, wil ek vir hom sê, Pieter, jy doen dit verkeerd, en jy doen dit verkeerd, kom. Ek wil hom aanmoedig, soos wat u oor hom voel. Ech, Pieter, jy is 'n great ou man. Ek hoor het gaan drof by die werk, maar ek glo jy is daar om 'n verskil te maak. Ek glo die Here het jou geplaas daar, Pieter. Jy is 'n wenner, man. As dit is wat God sê, en ek glo dit is wat hy sê vir jou, Pieter. Ek moet God se gedagtes hê, aangaande my vrou. Ja, Here, maar sy maak jy altyd lekker kos nie. Sy forceer my om toe na slaai te eet, en ek hou nie daarvan nie. Maar ek moet sy gedagtes hê aangaande haar. Emil, ek wil hê jy moet gesond wees. Ek wil hê jy moet daar wees vir jou kinders, as hulle wil sokker speel buite, en as hulle kom daar so by die huis, en hulle kom wys vir jou daai meisie wat hy in die oog het, om jy te trou. Ek wil hê jy moet nog daar wees. So ek het Nicolien vir jou gegee om vir jou toe na slaai te voet. Moet asseblief nie die ding opneem. Ek moet daardie gedagtes hê. Wat is God se hart vir die ou wat Saterdag my kom uithelp in my tuin? Omdat ek het nie meer kans sien om dit te doen nie. Dit vat my die hele dag om gras te sny. Nou kom hierdie ou en hy kom help my. Wat is my gedagtes aangaande hom? Ooh, ek is so uitgedaag. Wat sê God oor die persoon? Wat sê God oor daardie persoon wat by my deur kom klop en al vir die soveelste maal kom brood vra het en gesê ek gaan jou net hierdie een maal help. Jy, ek wil jou nie weer sien nie. Ekskuus. Jy het dit nog nie gedoen nie, né? OK. Dis net ek wat dit doen. En dan kom hy maar weer. Dit is 'n saak van geloof wat hy het, want ek het hom al 'n paar goed gesê wat ek gaan doen as hy weer kom. Maar wat is God se gedagtes aangaande daardie persoon? Ek moet my gedagtes in lyn kry. Hy kom terug en terug en terug, maar het ek al vir hom gesê, kom sit.
kom eet jou broodie, kom laat ek jou bietjie vertel. En dan vertel ek jy my story, dan vertel ek sy story. Ek is besig, ek pla my, hou nie af. Vers 10 tot 11, ek gaan dit net vir ons lees, dit sê, want soos die reën en die sneeuw van die hemel neerdaal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig maak en maak dat het voortbring en uitspreid en saad gee aan die saaier en brood aan die eter. As ons ons gedagtes, ek is eenetjie voor, ons dink en loop nog baie verkeerd, maar hy wil ons wys en hy wil ons leer dat ons kan reg loop en dink. As ons dan ons gedagtes en ons pad maak soos syne, sal ons ook besef dat daar krag in die woord is en sal ons anders wil begin praat. Ek kan elke keer vir 'n ou as hy verkeerd praat sê, moenie so praat nie. Sny dit af. En is reg. Want daai ou moet anders ter wil begin praat. Hoe kry ek daai ou of daardie persoon om anders te begin praat? Ek begin anders te praat. Ek begin anders te dink. En ek bid dat daar 'n wil by daardie persoon kom om ook anders te begin praat. Weet julle hoeveel mense gooi die getuienis, hulle lewe se getuienis weg oor dit wat hulle sê? Woorde wat God spreek, want die woorde wat hy spreek is lewend en kragtig en is nie leeg nie. Ons saai saad met ons woorde. Wat is die saad wat jy saai? Wat ek en u saai met ons woorde? Ek wens daardie ou kry 'n pyn in sy larig. Jy saai 'n saad met daai woord. En hy gaan dalk nie nou daar op die grond neerval en begin sy rug vasthou nie. Maar jy saai 'n saad en daai saad gaan opkom. Daai ou is useless. Ek het nou al 5 of 6 maal vir hom probeer vertel wat om te doen en hy doen het nog steeds verkeerd. Hy is useless. Wat se saad is jy besig om in die grond te saai? Want die saad gaan opkom. Sien, dit is hoekom ons moet verander, dat ons gedagtes kan verander, dat ons anderster kan spreek, dat ons ander saad kan opsit. Ander saad kan saai, want dit kom vir ons op. En as ons al vir jare lank dieselfde verkeerde saad gesaai het, en dit gaan sleg in ons lewens oor die saad wat ons saai, dan is ons nogal baie lief om iemand anders die skuld daarvoor te gee. Dan is ons sy kinderkies by 'n sekere skool, sal nou nie name of skole noem nie. Wie het in hierdie pys gekrap? Het was die ekkie, meneer. Nee, ek dink het was Pietie. Nee, meneer, het was die ekkie. Weet julle dat van die 12 kinders nie een in daardie pys gekrap het nie? Dit was net iets wat gekom het en die hele pys bekrap het. En nie een van hulle, dit was nie een van hulle nie. Maar maak ons nie ook partykeer so nie? Wanneer ons vir jare lank die verkeerde saad saai in die oeskop, het was die ekkie. Weet nie wat het nou gebeur nie. Ons maak net so, ons saai die verkeerde saad met ons woorde, en dan kom my oes op, en dan is ons, maar die prys die Here, die woord van vandag sê, hy vergewe ons. Die woord van vandag sê, dat bome wat geplant is, in stede van daai bome wat opkom, gaan daar ander bome opkom. Maar dan moet ons begin anders te dink en anders te doen. Van vandag af. Moenie nog wag en rond sit nie. Van vandag af moet ons begin verander. Van vandag af moet ons begin om die regte woorde te spreek. Maar ons moet dit wil spreek. En al hoe ons dit gaan wil spreek,
is as ons sy gedagtes het. Sy gedagtes aangaande die land. Ai. Dis moeilik, né? Iemand het gesê, is makkelijk nie, want ons kyk TV, lees baie keer een koerant opskrif teen een paal, maar kyk maar eerder waar jy bestuur, los maar die koerant opskrifte, of bid maar net vinnig dan. Ons sien hierdie goeders en ons raak negatief en ons, dit begin met die gedachte. En dan begin ons dit te spreek, en weet jy wat, ons as die kerk het een groot verantwoordelikheid, besef ek nou terwyl ek hier staan. Pastoor Cornelis is baie bly, ek kry nou hierdie revelation. Maar ons het een baie, baie groot verantwoordelikheid. Want ons is die ouwens wat moet spreek wat God sê. Ons is die ouwens wat sy hart moet openbaar. Ons kan nie bekostig om saam met die wêreld te praat nie. Almal kan sien, daar is probleme. En wat sien ons? Ons sien ook, daar is probleme. Maar wat sê ons? Sê ons wat God sê, of bevestig ons net dit wat ons sien? God sê vir 'n ou, gaan duik 7 maal in 'n vuil rivier in, man. Nie met so'n gesindheid nie, maar, en die ou sien net die rivier, en hy sien die vuil goed, en ons besoedeling, en ons amoeba, of whatever ook al in die rivier, en dit is besoedeld, en hy gaan nie in die rivier ingaan nie, en op die ou eind, toe hy gehoorsaam is aan die woord, Naaman, ek praat van Naaman, in die vuil besoedelde water, raak die Here hom aan, omdat hy gehoorsaam is. Nou ek sê nie gaan spring in die valrivier nie. Maar ek sê ons moet begin hoor wat is sy gedagte aangaande ons land. Begin somme by wat is sy gedagte aangaande ons huis, ons kinders en die plaas. Wat wil God tot stand bring op die plaas? Ek gaan dit spreek. Ek gaan spreek dit wat God se wil is. Ek gaan bid en hoor wat is sy wil, ek gaan daar die gedachte aangaande dit begin kry, en ek gaan dit begin spreek. Ek weet nie hoe lang bid ons al op Saterdag nie, ek weet hoe lang Brian sal op Saterdag, maar ek weet nog nie hoe lang bid ons op Saterdag nie, maar ons bid elke Saterdag, bid ons, staan ons hier en sê, Here, dat mense se lewens aangeraak gaan word, die oomblik wanneer hulle hierdie stuk grond betree, dat u een ding gaan doen. En hier staan ek, en ek dacht, bid nou vir die school, ons bid vir die school. Hai, toe die Heere aan een plan. Toe skree haar hier voor die school. Maar die Heere mag jy hulle levens verander, nie? Nee, die school. Ons het, dit is wat ek in my gedagte sê, die school. Nee, ons het gebid dat levens verander. En hier kom kree haar hier, prys die Heere. Ons sien die plan, levens gaan verander. Hy begin met hulle, onthou net, hulle wat eerste wil wees, gaan laaste wees, nie, ek heb so. Dus my net, die Heere vertrou vir sy gedagtes van, dit is nie altyd soos wat ons dink het moet wees nie. Ons is nie, dit is nie altyd soos wat ons dink het moet wees nie. Ek gaan weer sê, vers 10 en 11, as ons ons gedagtes en ons pad maak soos syne, sal ons ook besef, daar is krag in die woord, en ons sal anders wil begin praat, want die woorde wat hy spreek is lewend en kragtig, en is nie leeg nie. Ons saai saad met ons woorde. Vers 12, as ons hierdie leefstyl aanneem en toepas, sal daar vreugde wees in ons lewe, ons sal ook sy vrede ervaar in ons besluite. Ek is so 'n bietjie perfectionisties, net so bykie, maar ek dink is een goeie eigenskap per ty keer. Hoekom sê ek dit? Ek weet nie hoekom het ek dit gesê nie. Skies, ek het dit belei, sorry. As alles om my nie perfect is nie, dan voel het vir my, ek kan nie gelukkig wees nie. Ek hou daarvan as my gras kort is en netjies gesny is, en dit moet groen wees. Dan moet nie een breinkool wees nie, en die kinders moet nou al hulle duties gedoen het, so die honde, dit moet skoon wees op my grasperk, dan is ek gelukkig. As dit nie so is nie, is ek nie gelukkig nie.
het ek nie vrede nie, het ek nie rustigheid nie, iets dring my, en ek dink nie, dis die liefde nie. Maar ek wil kom op 'n punt waar alles nie hoef te wees perfect soos wat ek het wil hê nie, maar God se vrede en daardie vervulling is by my. Wie wil dit ook hê? Ok, so 2 of 3 ander mense. Mag julle dit kry? Die res wat te skaam was, mag julle dit ook kry? Kry. Jesaja 55 vers 13, net, die verkeerde saad wat ons gesaai het, wat soos bome in ons lewe opgekom het, daar sal nou ander bome groei in stede van hulle, en God sal die eer kry daarvoor. Die Here het so met my gepraat, al hoekom ek vir oggend hier kan staan, is omdat die Here met my gepraat het, as hy nie met my gepraat het nie, sal dit nederlaag, een disaster, ek weet nie wat sou dit gewees het nie, maar en ek wil so graag, my begeerte is vir u om by die Here in te trek, om hierdie stuk skrif te vat en sê, maar Here praat met my oor elke versie, want ek wil daar die vervulling hê, ten spuite van my tuin, wat dalk nie altyd so netjies is nie, ten spuite van my kar, wat nie altyd skoon is nie, ja, party mense worry daar oor ook, ek sal nie name noem nie, hulle kan later uitkom vir gebed, ten spuite van alles om my, wat lyk asof het chaos is, Here, dit is nie waar in my vrede is nie, dit is nie waar in my vervulling is nie, dit is great, ek sê nie, leef in 'n varkhok nie. Maar ek sê, dit kan nie jou vervulling wees nie, jou vervulling is net op een plek, en dis by hom, ten spuite van. En ek gaan na die tyd, dat julle rarig vir my bid, want ek weet, as mens een woord van die Here gekry het, dan word hy woord getoets. So, julle moet maar vir my ook bid, want ek dink hierdie week gaan 'n interessante week wees. Maar ek is opgewonde oor hierdie week, want ek is opgewonde om te sien hoe God my gedagtes gaan verander. Hoe ek tot hom gaan nader en hy my tot my gaan nader en hoe daar vervulling gaan kom, ten spuite van. Ek weet nie van u nie, maar ek wil dit hê met my hele hart, dat ek, want die woord sê, in hierdie wêreld gaan julle dit moeilik hê. Wie van julle het dit altyd maklik? Maar hou goeie moed, want ek het hierdie wêreld klaar oorwin. Ek gaan nie vra wie het 'n probleem met kos nie, maar van ons het, ek sal nie name noem nie. En hoe die vyand dit gebruik, Jesus is in die woestyn, hy is honger, soos honger, ne? Soos honger, soos wat ek nou is, ne? Baie honger. En die vyand kom, en hy kom met 'n wêreldse ding, hy kom met iets anderste, hy, wat daarvan ons maak hierdie klippe brood? Dan vervul ons daar die behoefte wat jy het, maar dit is wat so wonderlik is. Jesus weet precies waar sy vervulling is. En hy weet, dis nie in die honger nie, hy was ook honger. Hy weet, dit is om die wil van die Vader te doen. Hy weet, dit is om die wil van die Vader te doen. So eintlik wat Jesus sê, is, ek gaan nie my steer aan dit wat my liggaam nou nodig het nie, want ek wil vervulling hê van die Vader, en ek weet daar is vervulling om sy wil te doen. Dan kom al weer aan 'n plan. Kom al weer aan 'n plan van die vyand. Maar elke keer kom Jesus met die waarheid. Dit wat jy sê, maak nogal sin. Vir ons as mense maak het sin. Jesus kan wonderwerke doen, hoekom? Ja, Jesus ken die hart, hy ken die gedagtes van die Vader. Wat gaan ons die vyand antwoord as hy na ons toe kom? Sien, Jesus praat ook mooi met die vyand. Hy vertel vir hom die waarheid, hy geef vir hom perspektief en hy praat mooi met hom. Sien,
sê, wanneer die Here behaag het in die weef van een man, laat hy self sy vijande met hom vrede. Wanneer jou vijand honger is, wanneer jou vijand dors is, gee hom iets om te drink, van deur dit te doen. Wat my verlede week so kwaad gemaak het, ek sou hom in die woestyn ingestuur het, man, ek sou vir hom niks gegee het om te drink nie. Ek het, maar in elk geval, die Here het met my gepraat, so ek gaan nou ophou om ook my woorde te gebruik, het is klaar, het is verby. God het hom lief. Ek sal maar botteltjie water vir hom saamvat, dalk gaan hy deur 'n woestyn op die stadium. Wat vat ons vanoggend weg? Wat ons wegvat is net 'n honger en dors na meer van hom. 'N honger en dors na meer van hom. Iets wat geld nie kan koop nie. Iets wat dade nie kan doen nie. 'N honger en 'n dors, want hy wil vir ons vervulling gee. Jesaja 55, ek gee vervulling. Hou op om het te soek daar buiten. Ek gee vervulling. En as jy my het, het jy niks anders nodig. Kom ons sit net so, dan bid ons. Heere, baie dankie dat ons net vanoggend kan kom na u toe. Heere, dankie dat die woord sê nader tot my en ek sal tot jou nader. Heere, dankie vir geleentheid vandag om te nader tot u. En Heere, ek wil dit aangryp met alles in my. Wil ek sê, Heere, gryp vir my. Hou my vas soos daai verlore seun. Druk my teen die bors. En Heere, verander my slaafmentaliteit vandag na 'n seunmentaliteit. Heere, ek wil vanoggend bid vir 'n verandering van ons gemoed, 'n vernuwing van ons gedagtes, om ons situasies te gaan herevalueer, al daardie goeders wat vir ons 'n uitdaging is, wat vir ons 'n groot, soos 'n berg voor ons is. Heere, dankie dat U ons voete vanoggend maak soos die van 'n roebok, op hoë plekke laat U ons veilig loop, en dankie dat ons kan sit op die berg, en hoor, dit wat U sê, oor ons omstandighede, oor ons situasie, Heere, dat ons anderster kan begin dink, dat ons anderster kan begin doen, en ek bid, Vader God, dat daar die bome, wat al opgekom het in ons lewe, as gevolg van die verkeerde saad, Heere, dat U dit sal ontwortel, en dat U vir ons nuwe bome sal gee, met ons nuwe woorde, wat ons gaan spreek. Heere, dankie dat U nog steeds uitroep. Adam, waar is jy? André, waar is jy? Mikkel, waar is jy? Emiel, waar is jy? Heere, ek wil vandag sê, hier is ek. En ek glo elkeen van ons wil sê, hier is ek, Heere. Raak my aan. Verander asseblief my gedagtes, want ek kort daar die vervulling. Ek wil nie meer agter die bome van die tuin wegkruip nie. Ek wil ook nie, my vrou moet wegkruip en ek moet voorstaan nie. Ek wil haar saam met my gaan haal. My kinders wil ek saambring. My familie wil ek saambring en sê, hier is ons allemaal, Here. Ek bring hulle in gebed voor en ek sê, Here, raak ons aan vanmorgen. En dit is my gebed vir elkeen van ons in hierdie morgen, dat ons hele families, en selfs die mense wat ons nie eers familie is nie, maar wat ons weet het U nodig om hulle in gebed voor U te bring en sê, Here, hier is hulle, raak hulle aan. Help ons om die regte saad te saai, en die regte woorde by ons mond kan uitkom, want ons woorde is lewendig, dit het krag. En help ons om U koninkryk te sien vorm hier op aarde, omdat ons ons woorde gebruik om dit te doen. Ons eer U daarvoor in Jesus' naam, en in daardie naam alleen. Amen.